Hallo graad 4. Hierdie is Afrikaans huistaal, formele taal, les 2 vir graad 4 natuurlik. Nou gister het ons gekyk na homonieme. Ons het gesê homonieme is woorde wat dieselfde klink en dieselfde gespel word, maar dit verskil in betekenis. So dis woorde wat dieselfde uitgespreek word. Dieselfde gespel word op papier, maar dit het verskillende betekenis. En die voorbeelde waarna ons gekyk het was rys, die graansoort en rys styg. En weet van en ken die deel van jou gesig. Noot, papiergeld en noot, die musiekgeluid. En laastens by in die nabyheid en by 'n insek wat heuning maak. Nou vandag kyk ons na homofone. 'N homofone is woorde wat dieselfde klink. So dit word presies dieselfde uitgespreek, maar dit word verskillend gespel en dit verskil in betekenis. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Reis, EE gespel, gaan van een plek na 'n ander. John gaan Vrydag na Kaapstad reis. En reis met die lang ei is die graansoort. Ons eet heerlike reis, vleis en aardappels. Ys met die lang ei is gevriesde water. Gevriesde water word ys genoem. En ys, EE gespel, gebiedend aandring op iets. Ek eis dat jy nou na my luister. Die laaste voorbeeld, noot wat eindig op 'n D is 'n haglike toestand. Mense wat nie kos het nie is in nood. En noot met 'n T aan die einde is of 'n musiekgeluid of papiergeld. Nou musiekgeluid, speel die noot op die trompet. Papiergeld, daar is 'n 10 rand noot in Jock se beursie. Kan jy aan nog voorbeelde van homofone dink? Kom ons doen nou oefening 6. Voordat ons oefening 6 doen, wil ek net vir julle 'n maklike manier wys hoe om 'n homofoon te onthou. So homofoon moet jou laat dink aan 'n foon. Nou wanneer ons oor 'n foon praat, klink al die woorde dieselfde. Of ons nou sê reis die graansoort of reis van een plek na 'n ander beweeg, ons spreek dit dieselfde uit. Maar dit is belangrik dat ons moet onthou dat die spelling en die betekenis daarvan verskil. So oor 'n foon klink die woorde dieselfde. Homofoon. Reg, in graad 4 Afrikaanse huistaal, formele taal pakkie, gaan ons nou na die tweede punt toe, homofone. So ons beweeg af na homofone. So homofone is woorde wat dieselfde klink, maar word verskillend gespel en verskil in betekenis. Kom ons kyk na die voorbeeld. Ek hou van rys, vleis en aardappels. Nou daardie lang ei, rys, is die graansoort. Dit sou lekker wees as ons gereeld oor see kon reis. Nou daardie reis beteken jy gaan na 'n ander land, van een plek na 'n ander. Reg, jy gaan nou oefening 6 doen. Onthou om te skryf oefening 6 met vandag se datum. Skryf die volgende sinne oor en onderstreep die korrekte homofone. So jy kies die korrekte homofoon in hakkies en skryf dit neer en jy onderstreep dit in jou sin. Nommer 1. Oupa lei die tuin nat. Dit beteken hy maak die tuin nat. Nommer 2. Die man lei aan 'n ongeneeslike siekte. So hy kry swaar onder hierdie siekte. Hy het hierdie siekte. Nommer 3, die seun skiet met 'n pyl en 'n boog. Ons het gister gesien wat 'n pyl en 'n boog is. Nommer 4, pyl die diepte van die dam. Nou daardie pyl beteken skat en bepaal. Nommer 5,
Die optrant is baie styl. Nummer 6. Sandra het baie goeie styl. So sy stylvol, sy het goeie smaak. Nummer 7. Ouma brei 'n trui. So sy het 2 naalde en wol en sy maak 'n trui. Nummer 8. Mense van Mamespree brei gewoonlik hulle erre. Nummer 9. Die vee wei in die veld. Ons het gesê dis skape, beeste, varke. Nummer 10. Die vee swaai haar towerstaffie. Die meisies met die rokkies en die vlerkies wat vlieg in die lug. Nummer 11. Ys is gevriesde water. Nummer 12. Die man dien 'n eis by die versekering in. Nummer 13. Die vrou leun teen die muur, so sy lê teen die muur. Nummer 14. Die kind vertel 'n leun. Dis 'n jokstorie. Of wanneer jy nie die waarheid vertel nie. Nummer 15. Ryk uit na arm mense. So help hulle, gaan hoor waarmee jy hulle kan help. Nummer 16. Die ryk man het 'n groot huis verkoop. So dis 'n man met baie geld. Nummer 17. My boetie is 4 jaar oud. Dis die getal 4. Die perd se houding is trots en 4-4. Hy staan trots en regop. Nummer 19. Bome bot in die lente. So dit begin groei in die lente. En nummer 20. Maak 'n bot op die fundisie. Dis as jy 'n bedrag geld op 'n veiling insit. Sterkte met die oefening.